Volgende op Diepe Waters. Gaan skinder by jou simpel vriendinnetjies vir ons gesin. Jy's 'n verraaier, Annelie. Dis tyd dat jy bietjie jou kant bring. Ek het ontstellende inligting oor jou sakevennoot. Vir die bester. My meisiekind is nou 'n vrou. En binnekort gaan ek en jy voor die kansel staan met ons droommans. Wie sou nou ooit dit kon dink? Ek sien die hele swarts en swarts ding veroorsaak nogal tension tussen oupa en julle twee. Oupa voel ons het hom verraai en dit lyk nie of hy maklik gaan aanvaar dat ons onafhanklik wil wees nie. Trou is die laaste ding waaraan ek dink, Nina. Ek het te veel medaljes om te wen. Jy is sy Achilleshiel. Jy bedwelm hom, onthou dit net. So Carla se rok is in Graskop. In Graskop. Dit beteken ek het nie 'n rok nie. Hoekom gee jy net nie vir my jou gedigte nie? Dan kan ek dit vir jou post op Voelvrou. Sal jy dit doen vir my? Iets gaan altyd verkeerd by 'n troue. So moenie vasklou aan jou perfekte prentjie nie. Dis 'n dag van liefde. 'n Dag wanneer twee verliefdes, of in hierdie geval vier, hulle lewens aan mekaar wy. Dankie dat jy vir Tannie Sanet aanvaar. Ek hoop regtig vandag is 'n nuwe begin vir ons almal. Ek sou wat wou gee om 'n vlieg teen die muur te wees by daai troue.